Hi, baie welkom by vandag se potgooi waar ons besig is om te kyk die week na les 4, die gelykenisse van Christus. Vandag se les vir Dinsdag 23 Julie is getiteld Die rede vir die gelykenisse. Ons kyk na Matteus 4 vers 10 tot en met vers 12. Dit lees: En toe hy alleen was, het die wat saam met die 12 rondom hom was, hom na die gelykenis gevra. En hy sê vir hulle: Aan julle is het gegee om die verborgenheid van die koninkryk van God te ken. Maar vir hulle wat buite is, kom alles deur gelykenisse, sodat hulle kan kyk en nie sien nie, en hoor en nie verstaan nie, dat hulle hul nie miskien bekeer en die sondes hulle vergewe word nie. Nou op die oog af wil dit voorkom dat Jesus hier sê dat hy gelykenisse gebruik om die waarheid verborge te hou vir sekere mense. Maar dis nie waar nie. Reg deur Jesus se bediening sien ons hoe hy konstant probeer om die rebelse leierskap van die kerk tot insig te roep. Waarskuwing op waarskuwing met trane in sy oë. Hierdie selfde gebeurtenis wat ons nou in Markus 4 lees, is ook opgeteken in Matteus, waar Jesus se antwoord meer bevat as wat opgeteken is in Markus. En ons kry dit in Matteus 13 vers 13 tot 15 wat lees: Daarom spreek ek tot hulle deur gelykenisse, omdat hulle terwyl hulle sien nie sien nie, en terwyl hulle hoor nie hoor of verstaan nie. En aan hulle word die profesie van Jesaja vervul wat sê: Met die gehoor sal julle hoor en glad nie verstaan nie, en julle sal kyk en glad nie sien nie, want die hart van hierdie volk het stomp geword, en met die oor het hulle beswaarlik gehoor, en hulle oë het hulle toegesluit, sodat hulle nie miskien met die oë sou sien, en met die ore hoor, en met die hart verstaan, en hulle bekeer, en ek hulle genees nie. So hier sien ons waar Jesus Jesaja 6 vers 9 tot 10 aanhaal. En duidelik is dit die hardheid van die mense se harte wat maak dat hulle nie hoor of sien nie. Ons kry dieselfde gedagte ook hierso in Jeremia 5 vers 20 en 21 wat sê: Verkondig dit in die huis van Jakob en laat dit hoor in Juda en sê: Hoor dit tog, o dwaase en verstandlose volk, wat oë het maar nie sien nie, wat ore het maar nie hoor nie. So hier sien ons weer die kerngedagte, dat die saad op alle saadterrein gesaai word, maar dat het die individu is wat moet besluit of hulle gaan toelaat dat die saad van Godse genade en liefde indring en vrugte dra. Ander ontvang dit met vreugde, ander verwerp die saad, maar albei deur eie keuse. Maak vandag die keuse om jou hart oop te stel vir Godse gees, om totale transformatie in jou lewe te bring, wat vrug sal dra tot in ewigheid. Dankie dat jy vandag saam geluister het. Mag vandag vol van Godse genade en seën wees. Tot volgende keer. Godsryke seën.